Een middeleeuse teoloog het selfs gesê dat as ons nie die juk van Jesus op ons skouers wil neem nie, dan gee ons onsself oor aan die bitter tirannie van die self. Maar elkeen wat Jesus se ligte en sagte juk dra, word vrygemaak van die ondraaglike las van hulle eie wil. Dis presies hoekom Jesus sy volgelinge oproep om hulle self te verloon, hulle kruis op te neem en hom te volg. Die woorde wat ek ook vanoggend weer soos elke een van die dienste van hierdie reeks as fotum gebruik het. Want hy sê daar, elkeen wat sy lewe wil behou, sal dit verloor. Maar elkeen wat sy lewe om my ontwil verloor, sal dit behou.